gewoon een baie belangrijke gedeelte met u deel, wat geweldig belangrijk is voor hierdie nieuwe jaar, 2010. Hierdie is een jaar wat mensen nabij aan die Here gaan komen, soos wat ons nog nooit gezien het nie. 10 is die getal, 10 is die getal van die geboye. 10 is die getal waar God met die mens ontmoet het. Het is een baie speciale tijd. Jy moet onthou, en jy moet nou nie vergeet wat ek nou sê nie. Terwijl die Israëlieten, die Hebreërs, in Egypte in slavernij was, voor 400 jaar was het doodstil van Godse kant af. Voor 400 jaar het hulle niks gehoor van die Here. En daar het weer later ook een stilte gekom, en dit is die laatste boek in die Bijbel, Malachi. Malachi, tussen Malachi en tussen Malachi en Matthias was daar weer een tijdperk wat die theoloog en die mensen geen niks vind, absoluut een totale stilte. Maar hierdie was hiervoor een tijd van 400 jaar. Hulle was altijd samen voor 430 jaar, toen Jozef nog geleefd het, was hy die koning goedgesind, of die koning was hom goedgesind, en die volk het nie zwaar gekry, tot die nieuwe opvolger, die nieuwe farao, die troon bestuig het, of die nieuwe koning, en toe die volk geweldig zwaar gekry, hy het geen respect vir hulle God gehad nie, en jy moet onthou, vir 400 jaar, hoor hulle niks van die Here, hulle kan nie kerk hou, hulle kan nie nabij aan die Here kom nie, so jy moet onthou, baie dinge het verloren geraak in 400 jaar, dus hoe kom Moses so gesukkel het met die volk, want kort dan sien hulle die mooie dinge wat die Here doen, en dan val hulle weer terug, en sê, nee, ons maar liever terug gaan na Egypte toe, ons verlang naar die knoffel en die eie, en al daar die goeders, ek meen, eie maak jy opgeblaas, en knoffel het jy stink. Dis hoe mense is wat nie in geloof lewe nie. Hy is altyd opgeblase en hy is glad nie aangenaam nie. Nee, julle wil nou nie amen nie, want julle knoffel allemaal. Luister, knoffel is goed vir jou, maar in elk geval is maar net so'n stukkie tussen. So, hier is een groot situasie, en wat ek net gauw vir jou wil sê is, 2010 is die jaar wat God sy wette, sy reëls, sy beginsels, dis een tyd wat hy ontmoet met sy volk. Onthou dat die Here het gesê, ek gaan ontmoet en ek gaan my volk ontmoet. En die eerste keer toe Moses persoonlijk die Here ontmoet het, toe was het by die braambos, maar die volgende keer was het die berg Sinai, en vir 'n sekere afstand mag niemand aan die berg geraak het. Die Bijbel sê, as iemand net aan die berg sou raak, of 'n dier net aan die berg sou raak, sou hy net daar sterf. Vanweë die heerlikheid van God, wie weet vanavond in hierdie kerk, ons dien die almachtige God van die hemel en die aarde. Ek wil hy moet die Here die beste lofoffer gee. Prys sy lieflike en wonderlike naam. Die heerlikheid van God vul die hele berg, en die hele berg is aan die brand. Die Bijbel sê, as jy van die ander kant af gekyk het in die Israelitiese oe, dan het hulle oe gelyk soos vlamvuur. Dit was die vlamme van die berg. Daar het niks uitgebrand op die berg nie, maar dis die heerlikheid van God. En daarom sê die woord van die Here ook net voordat vir Moses, ek is 'n verterende vuur, betekende broer en sister, dat wanneer jy en ek na die Here toe kom, moet ons nooit uit vrees en angst kom nie, maar ons met groot eerbied en groot respect na die Here toe kom. En ek dink, wanneer respect terugkom in die kerk en eer terugkom in die kerk, sal het baie beter gaan met kerk. Ek glo jy saam wat ek sê. My broer en sister, as jy hier instap, dit is nie een bioscoop hierdie nie, dit is nie een speelplek nie, hierdie is een aanbiddingsplek, hierdie is een gebedshuis, en ons het gekom om die troon en die teenwoordigheid van die Here te soek. Goed, nou, dit is Godse getal, 2011 is groot judgment, 11 het alles te doen met silver, alles met silver het te doen met geweldige groot judgment, 12 is die
regeringskap van die Here wat geëstablish word en die Here is nou klaar besig om sy mense in plek te kry. Kan ek vir die kerk sê, ons is op die oorwinningspad saam met Christus Jesus. Sê die einde van Openbaring nie vir ons nie. Die kerk het oorwin deur die bloed van die lam. Ek sê die kerk het oorwin deur die bloed van die lam. Kom ons gee Jesus die beste lofoffer. Kom ons gee die Here die beste lofoffer. So dit is, van kardinale belang dat u en ek 'n bietjie insig kry vir hierdie jaar wat voor lê en dit wat ons nie weet wat wag nie, is dit dalk goed dat ons die woord van die Here vasmaak in ons harte. En ek het hierdie gedeelte met Kerkraad broer op een stadium gedeel en ek wil vanaand hierdie hele gedeelte met die deel en dan wil ek graag net so bietjie oor die heel laaste versie, vers 5 praat. Psalm 103 vers 1 tot 5. Psalm 103 vers 1 tot 5. Hier is een psalm wat Dawid geskryf het. Hy sê, loof die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Wie kan vanaand sê, dat die Here het al goed gedoen en baie goed gedoen aan ons. Vergeet geen een van sy weldade nie. Nou vers 3. Wat al jou ongeregtigheid vergewe. Hoe het u en ek die geregtigheid God geword? Deur die bloed, die offer van Jesus. Deur die offer van Jesus staan ons nou voor God skoon gewas. Al my ongeregtigheid weg was, en al enige ongeregtighede wat ek nog mag doen, word skoon gewas deur die bloed van die Here, en ek staan voor God, asof ek nog nooit gesondig het nie, as gevolg van Jesus wat in my plek gesterf het. Halleluja! Is dit nie 'n wonderlike, wegspringplek vir 2010? Ek kan hierdie jaar tegemoet gaan, en ek weet, al my ongeregtighede is weggewas. Jy sien, as jy dit nie weet nie, dan begin mense aan depressie ly, dan begin mense bitter raak, dan begin mense met hierdie goeders sit, maar as jy weet, I am washed, I am righteous through Jesus Christ, broer, sister, kan geen duivel, kan geen mag, kan niks jou afkondig kry nie, want die Here is jou sterkte, ek sê die Here is jou sterkte, en dink aan sy weldade, moet dit nie vergeet nie, prys sy naam. En dan sê in die volgende gedeelte van vers 3, wat al jou krankhede genees. Iemand onthou, redding en genesing hardloop so, hand in hand. Hy sê, deur die wonde, as hy praat van die kruisiging, die offer van Jesus, net nou, hy sê, deur die wonde van Jesus is julle genees. My broer en suster, dit is nie nodig, dat u en ek met 'n siek liggaam, deur hierdie lewe moet gaan nie. Jy kan na die Here toe kom. Ek sê, daar is genesing, daar is krankhede wat gesond gemaakt word. Geen mens kan dit doen nie, maar Jesus Christus kan dit doen. Ek sê, Jesus Christus kan dit doen. So kom ons begin weer, by Psalm 103, kom ons vergeet geen een van sy weldade. En nou herinner hy ons so bietjie aan die wonderlike goeie dinge. En luister, hier is alles wat God gedoen het. Is niks wat jy gedoen het. Jy kan nie jou sonde vergewe nie. Jy kan nie geregverdig word. Jy kan nie jouself regverdig nie. Jy moet geregverdig word. Jy kan nie jou siekte wegvat nie. Die bloed van Jesus. Ek sê die bloed van Jesus was jou siekte weg. Hoor wat sê die volgende vers, vers 4. Hy sê, wat jou verlos van die verderf, met ander woorde, verderf beteken dood, met ander woorde, jy en ek, omdat ons nou Christus aangeneem en die pad met Jesus gestap het, en ek het vanmorgen so mooi bietjie daaroor gesels, wat het beteken om verlos te wees, jou gees is gewedebaar, jy het jou hart en jou siel vir die Here gegee, jou
Jou denken wordt nog vernieuwen, wat ik daar ook niet bij heb uitgebreid nie. Jou lichaam wacht nog om verlost te worden. Waar Paulus sê, wie zal mij verlos, wie zal mij verlos, wie zal mij verlos? Van hierdie, die Engels sê, oh wretched body. So, die woord van die Here sê, dat u en ek, hierdie vlees, hierdie lichaam is die laaste wat gaan veranderd word. En die woord van die Here sê, wanneer hy terugkom op die wolken, in een oogwink, in the twinkling of an eye, gaan hierdie lichaam getransformeerd worden met een verheerlikte lichaam, wat nooit weer ziek kan worden, nooit weer krank kan worden, nooit weer depressief kan worden, nooit weer in een hospitaal kan, nooit weer oud kan worden. Mijn broer, mijn zuster, ik sê, dis die moeite waard om die Here voluit te dienen. Jong mensen, hoor dit vanavond, dis die moeite waard om die Here te dienen. Halleluja! Wat al mijn ongerechtigheden weggewas het, wat mijn krank lichaam genees, en wat mij behou, met andere woorden, want Jezus zei, die oomblik wanneer ons hom aanneem, hij zei, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. Hij zei, nou zal je leven, al het jy ook gesterwe. Want jy sien, die ewige lewe is 'n persoon, sy naam is Jezus. En als je Jezus het, het verderf, die dood het geen houvast meer op jou. Jy gee net daar een tree en jy stap in die hemel in. Kom, ons gee die Here die beste lof op. Oh, verderf het geen houvast op mij niet. Hij sê, wat al jou ongerechtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos. Ons is verlos van die verderf. Die dood het nie meer hou vast oor my nie. Daarom kom Jezus na die wonderwerk wat hy gedoen het, die offer wat hy gebring het. Hy sê, dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is sonde. En elke mens is vergiftig met die angel van sonde. En nou kom die Here Jezus, omdat hy die dood oorwin het, en omdat dit eindelijk bij dood uitgekom het, sonde, die pad van sonde, of the wages of sin is death, is dood, is verwijdering, is scheiding van jou en God. En nou kom die Here Jezus, hy die sleutels van die doodryk, want tot op daardie tyd het die Satan nog die sleutels gehad. Daarom moest Jezus neerdaal, en hy moest die Bijbel sê, het ingestap in die machte van die hel, en hy die Satan ontkleed, die oorspronkelijke taal sê, soos wat jy lemoen sy skil aftrek, so was hy afgeskil, hy was in die openbaar tentoon gestel, hy het geen mag oor die dood meer, hy het geen mag nie, want Jezus sê, geef my die sleutels, ek gaan opvaar, en ek is nou die oorwinnaar, oor die graf, oor die dood en oor die hel. Kom, ons gee die Here die beste lof over. My! Wat jou verlos van die verderf. Kijk hoe mooi is hier die, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Hier is alles wat God voor ons gedoen het. Al wat jij moet doen is, sê ek, aanvaar Jezus Christus. En dit wordt deel van jou leven. Kan ik vir jou sê, dit is zeker die beste jaar om hierdie jaar in te gaan om te weet. My ongeregtighede is vergewe. My krankhede is genees. Ek is verlos van die verderf. En die Here wil my kroon. Die Here wil my kroon. Met goedertierenheid. Goedertierenheid beteken liefde. Kan ik vanavond vir hierdie groep mense sê, ek wonder of ons ooit sal besef, hoe lief God jou het. Kan je vanavond, net al waar jy sit, besef, hoe geweldig lief die Here jou het. Sê wat my kroon met goedertierenheid, met liefde, barmhartigheid is ontferming. Met andere woorden, die Here ontferm om nou oor my. Hy kyk nou na my. Niemand gaan nou sommer my vat nie. Het hy nie gesê, niemand sal julle uit my hand uitdruk nie. Hoekom? Want hy ontferm om oor ons.
Soos jou kind. Jy gaan nie laat iemand op jou kind se tone trap of jou kind se hare trek. Nee, jy ontferm jou oor jou kind, jy beskerm. 2010. Wil die Here jou kroon met goedertierenheid, met liefde. En hy wil jou kroon met sy ontferming. Morgenochtend as jou oë oopmaak en jy word wakker, die heel eerste ding voor jy enigiets doen, sê Here dankie dat ek gekroon is met goedertierenheid en met barmhartigheid. Ek is gekroon met liefde en ontferming. En ek gaan hierdie dag in met daardie gedagte dat God se liefde is oorvloedig vir my vir hierdie dag om 'n oorwinnaar te wees. Is dit reg so? Ek wil net vir noem, die tabernakel gaan ons volgende week aan. Ons het net so 'n tussenpose hierdie naweek geneem, maar ek verseker die volgende week gaan ons voort met die tabernakel, dat jy dit baie mooi verstaan. Ons wil ook net al die nodige, ek probeer eindelijk kyk of ons nie van die meubelmente half oorspronkelijk kan doen, dat jy dalk met die eie oë sien, as wat ons net prentjies vir jy wys. So ons is besig met dit, geen net vir ons kansie rondom dit, dis nou maar net so tussenin. So luister mooi, wat jou lewe verlos van die verderf, en jou kroon met goedertierenheid en barmhartigheid. Luister nou mooi, wat jou siel versadig met die goeie. Wat is versadig? Ek is vol. Kom, ek vat gou 'n voorbeeld. Hierdie glas is nie versadig nie, want ek kan om al die kante toe draai en has nog baie plek. Maar die woord van die Here sê, nou, hy is redelik vol. Ek sal dink, dis nogal 'n okay Christen, dis nogal 'n goeie Christen. Die woord van die Here sê, dis nie wat hy wil hê, dis nie die plek waar jy wil hê vir 2010 nie. Hy wil jou nie amper vol hê nie, en ag, dit lyk alright. Nee, die woord van die Here sê, hy wil sy liefde in jou lewe uitgooi. Hy wil die goeie, hy wil jou versadig met die goeie. Met ander woorde, elke goeie ding wat jy aan kan dink, God wil dit aan jou doen. En hy wil nie hê jy moet net 'n paar druppeltjies hê daarvan nie. Nee, hy wil jou versadig. Hy wil jou volmaak. Hy wil jou versadig. Versadig is vol. Hy wil jou versadig met die goeie. Kom, ons gee die Here die beste lofoffer. Halleluja! 2010. Moenie bekommer, dis kansplant, hulle hou van water. Wat jou siel versadig met die goeie. En hier is die mooiste, en dan gaan ek sluit met hierdie gedeelte. Sodat jou jeug weer nuut word, soos die van 'n arend. Die van 'n arend. Die Here wil vir u en my sê, daar's 'n proses. Daar's 'n proses om in hierdie volheid in te stap. Dat my ongeregtighede is vergewe, my krankhede is genees, die dood het geen houvas op my nie, ek is verlos van die verderf, ek dra die kroon van goedertierenheid en barmhartigheid, hy versadig my siel, hy maak my vol met die goeie, en ek wil vir jou sê, elke goeie ding wat in jou lewe ooit al gebeur het, is van God af, ek sê dit kom van God af, elke goeie gawe kom van God af, ons moet net leer om het meer uit te spreek en sê, dankie Here dat jy het gedoen. Wie, hoe meer jy die Here acknowledge, hoe meer jy die Here sê, dankie vir dit wat hy doen in jou leven, hoe meer doen die Here. Ek meen, dis soos jou kind, as jy elke keer 3-4 keer vir hom iets goeds doen, en hy sê nie dankie nie, dan vraag jy nader van, wat sê jy? Ek hoor niks. Praat jylle nie so nie? Ek hoor niks. Dankie, dankie, dis hy. Nou, my broer en sister, wanneer jy 'n lewe van dankbaarheid leef, ag, is net makliker om meer en meer die goedheid van die Here te ervaar. Maar nou sê die Here, hy sê, hy wil hê, jy moet vernuwe, jy moet nuut word soos die arend.
En ek gaan net hierdie vyf punte van die arend, vyf eienskappe van die arend vinnig met u behandel, dan gaan u nou verstaan, want as die Here die woord arend hier insit, dan moet jy kan verstaan, wat is dit wat die Here wil sê, hoekom praat hy van 'n arend, hoekom vergelyk hy die mens met 'n arend? Nommer 1, 'n arend het hierdie wonderlike eienskap, dat hy alleen, daar ver bo, baie hoogtes bereik. Daar is geen ander voëls wat saam met 'n arend vlieg nie. Want dis bestem vir 'n arend om die hoogste hoogtes en daardie is wind, help my gou, strome, windstrome te vat, en sonder moeite net daai verskriklike magtige vlerke oop te maak, en daai windstroom vat op, en vat hom nog hoër, en nog hoër. En die arend het deur die vermoë, vooral wanneer 'n storm ontketen, terwyl die ander klein diertjies en die ander klein voëls 'n gaatjie of 'n plekkie soek of in 'n ou nesie gaan sit en die wind waai en hulle val uit die nes uit, het die arend die vermoë om bo kan op daardie krans te sit en hy wag. Ja, daai wind kan kom en daai lugstroom kan kom, maar hy wag net vir die regte een en dan net en daar gaat hy, en as jy met die oog kan kyk, sal jy sien hoe die arend deur hierdie donker wolk kan gaan, tot aan die ander kant, het jy geweet, as het donker is hierdie kant, en dis onweer hierdie kant, die son skyn nog steeds aan die ander kant, en God wil hê, 2010, moet jy nie in 'n tak sit, wat die vyand jou roer, en jou skud, nee, broer, sister, maak oop jou arms, en sê, Here, ek wil soos die arend my vernuwe, en ek wil hoogtes in die Here bereik, as dit donker is hierdie kant, gaan ek aan die kant van die son wees, tot die eer van die Here. Kom ons gee Jesus, die beste lofoffer. God het hoogtes vir jou, vir 2010. Maar hy wil hê, jy moet op 'n plek kom, soos die arend, waar hy vernuwe, en ons gaan nou daaroor praat, dan gaan jy het beter verstaan, sodat hy by die hoogtes kan uitkom, wat hy dalk nooit voorheen uitgekom het nie. Die volgende eienskap wat ek dalk net vinnig vir jy wil noem is, dat die arend het die vermoë om sy prooi myle ver te sien. Gevaar kan hy tot op 5 myl ver sien. So goed is sy oë. Maar hy het hierdie fantastiese vermoë om te kyk en baie ver waar te neem. Nommer 1, om hom te beskerm. Nommer 2, vir sy voordeel. En ek wil vir u vra, my dierbare broer en suster, kom ons onthou daardie gedeelte waar Jesus gesê het julle oë en julle sien nie? Het julle ore en julle hoor nie? Broer, suster, kom ons waak en ons bid hierdie jaar. Ons bid, maar ek dink ons waak te min. Kyk, daai arend sit en hy waak. As daar enige ander roofdier of iets na, hy kan het myle ver sien. Kan ek vir jy sê, wanneer jy in die gees ingestel is, jou hart en jou lewe vir die Here gee, gaan God jou geestelike oë so verskerp, dat jy sommer 'n probleem 'n myl ver sien aankom. En jy sien 'n ander probleem 'n myl ver. En weet jy wat Dawid sê, 1000 kan van daai kant afkom, en 10000 kan van daai kant afkom. Na my toe sal het nie aankom nie, want die einste Dawid sê, ek sal soos 'n arend oor die probleem gaan, en in die heerlikheid van die Here sal ek sonder moeite net daar bo kyk hoe gebeur die commotion en alles hieronder, want God het die vermoë vir die mens gegee om soos 'n arend raak te sien. Hoor wat ek sê vanaand, hoor wat ek sê, raak te sien. 'N arend het nog 'n wonderlike eienskap.
Hy eet nie ou kos nie, hy eet nie ou kos nie. Hy kan net vars vleis eet, hy kan net vars kos eet. Sy metabolisme is so van so aard, hy kan nie ou kos in sy liggaam verteer nie. Dit werk net nie. En my broer en sister, kom op 'n plek, wat ons ook sê vir onsself, in hierdie jaar wil ek soos 'n arend wees, ek wil elke dag vas manna, uit die troon van die hemel, uit die hemel het ontvang, my siel het nodig, het jy geweet, jy kan nie in hierdie kerk sit, en nog vasthou aan 'n boodskap of iets, van laas jaar, juli maand, of jaarslaar april, nee, die Heere wil hê, soos 'n arend met jou vernuwe, en daar die vernuwings, op daai vas kos, maak hom die sterkste, dat hy die kragtige vlerke kan uitspan, en dat hy die grootste, kragtigste voel is, wat kan vlieg, my broer en sister, die vermoe, omdat hy vas kos elke dag eet, kan ek vir die kerk van die Here sê, kry 'n begeerte vir vas voedsel elke dag uit die troon van die hemel uit, lees jou Bybel, begin bid en ervaar hoe jy in jou gees sterk gaan word en die hoogtes bereik wat God vir jou in hierdie jaar het. Glooi dit saam met my, glooi dit saam met my, prys die naam van die Here. Vas kos. Dis hoogtes wat hy alleen, wat die Here vir hom bestem het. Daar is hoogtes in my lewe, blessings en seëninge, wat vir my lewe is, wat nie vir jou is nie. Maar ek moet self op die plek kom, soos die arend, waar ek vernuwe is, sodat ek na daardie plek kan gaan, die hoogtes kan gaan, wat God vir my wil seën en sy goedheid aan my bewys. My versadig met sy goedheid. Maar ek het 'n aandeel. Ek het 'n aandeel. Ek moet seker maak dat ek vas voedsel eet. Dat ek vas uit die hand van die Here uit eet. Broers en susters, dis nie soveel moeite. U kan nie vir my sê dis te veel moeite. Of jy vergeet het, jy kan mis nie vergeet om te eet nie. Dis mis nie te veel moeite, om net jou Bybel te vat, en 'n beginsel saak daarvan te maak vir hierdie jaar, om die woord oop te maak, as jy nie wat weet wat om te lees, lees psalms, begin hier so by Matteus, begin hier by Matteus, die Nuwe Testament, hier by Matteus 5, By Matteus 5 gaan jy begin, van Matteus 5 af, gaan jy waarhede agterkom wat die Here Jesus oor praat, wat vir jou geweldig baie, dis die wonderlikste beginsels wat die Here van die Koninkryk uitlê vir u en my. Kan dit regtig soveel tyd vat, om net vir 10 of 15 minute net met jou woord te sit? En skakel jou telefoon af, of sit hom op 'n plek waar jy nie, as 'n tyd in die oggend wat ek nie 'n foon antwoord nie, want as ek nie tyd maak, en seker maak dat ek vas kos kry nie, ek wil vir jou sê, dan gaan ek dalk vergeet om in die dag te eet. En môre is ek moeg, en môre is ek tam, en môre gaan het geestelik nie goed nie, en môre kan ek geestelik nie sterk staan, en voel die duiwel maak wat hy wil. Hoekom? Omdat ek dalk nou vir 3 weke, of vir 4 weke nie behoorlik geëet het nie. Jong mense, ek wil vanavond by julle pleit. As jy nie 'n Bybel het, kom na my vrou toe. Ons sal graag vir jou een wil gee. Maar moenie 2010 sonder die woord van God ingaan nie. Ek sê, moenie hierdie jaar ingaan sonder die woord van die Here. Want dis vas voedsel vir jou siel. Elke dag. Die woord van die Here leer, dat met die tyd, dan verweer hierdie vere, omdat hierdie arend teen hierdie geweldige hoogtes vlieg, en die ligwinde, die strome baie sterk is, die windstrome baie sterk is, en deur die vere waai, verweer hierdie vere van oop en toe, en oop en toe fladder hulle, en hulle verweer, naderhand word hierdie vere, dat het amper net die pen wat oor is, is daar is nie meer veel vleer oor, wat die veer toemaak nie, en die woord van die Here sê, dat hy kan nie meer bereik, wat hy bereik het voorheen, omdat sy
vere gehavend is, en deur die storms, en deur die storms wat hy gegaan het, en deur die omstandighede, en dit wat hy moet opgaan, en skielik af, gaan onder toe, afskiet onder toe, om hierdie takje op te ons gaan nou sly daarmee. Broer en sister, is daar verwering in elke mens se lewe. My broer en sister, daar is sekere dinge wat jou moeg maak, daar is sekere dinge wat jou gedaan maak. Jy moet onthou, hierdie is net vere, ek sê hierdie is net vlees, hy is net, hy is beperk. Ja, jy druk hom tot die uiterste toe, en jy gaan tot die uiterste toe, maar die Bybel sê, dat hierdie lichaam word ook moeg, hierdie lichaam raak ook mat, en dan het die arend die wonderlijke eigenskap, om een tyd te maak, in een kant te gaan, en die Bybel sê, hy sal op een kraans of een rots gaan sit, waar daar een skuilplek is, en hy sal gaan skuil binnen in daar die rots, en dan sal hy met die sterk snavel, al die vere, ou vere, al hierdie verweerde vere, sal hy begin uittrek. Naderhand is het net een hoop vere, wat in die wind van die kraans af wegwaai. Sy snavel skier en kap uit teen daar die rots, tot sy snavel selfs loskom. En as hy die tyd afsonder, die tyd maak, dan sê die woord van die Here, daar waar die ou verweerde vere uitgepluk is, sê die woord van die Here, binnen 'n paar dae, dan skiet daar 'n nuwe pennetjie uit, dan skiet daar 'n nuwe vere uit, dan kom daar 'n nuwe vere uit, en as die pragtigste, die vleer is nie geskeur tussen, die vleer is stuit. My broer en sister, die woord van die Here sê, soos 'n arend, kom ons verstaan, hoekom die Bybel van die Here nou vir ons dit afsluit, Psalm 103, hy sê, wat jou siel versadig met die goeie, so dat jou jeug weer niet kan word, soos die van 'n arend. Met ander woorde, daar moet verstaan hy, daar moet tye in jou leven kom, en miskien is dit 'n baie goeie tyd, nou in die begin van hierdie nuwe jaar, om tyd te maak, 'n vaste tyd, wat jy sê, Here, alles wat nie van u is nie, al die ou vere wat seer gekry het, en verweer is van 2009, ek kan nie die hoogtes van 2010 behaal, hierdie jaar, in die Here, met hierdie ou vere nie, en die woord van die Here sê, jy hoef ook nie te sukkel nie, want party vlader soos 'n hoender val op die grond, want die vere is gedaan, kom ek sê jou, hierdie lewe, en die storms van hierdie lewe, kan vir jou bitter seer maak, kan vir jou uitroei, kan jou heeltemal verweer, maar God sê, wanneer jy op die Here wag en in stilte net voor die Here kom en sê, Here, weg met dit, kom ons raak bietjie ontsla van al hierdie goed wat glad nie meer werk in ons lewe nie, al hierdie goed wat nie meer 'n uitwerking het, en die woord van die Here sê, terwyl daar die arend daar sit, skiet hierdie splinte nuwe penne, môre, dan maak daar die vere oop, en as daar arend sy vlek so ooptrek, dan sal die prachtigste nuwe vere, wat God vir hom gegee het, want God het die vermoë vir die arend gegee, om hom, sy lichaam, te vernuwe. Nou sê die woord van die Here, hoe meer ons die woord eet, hoe meer ons die woord onthou, en ontvang in ons binneste, gaan ons denke vernuwe word. En ek hoef jou sê, as jou denke vernuwe is in die Here, gaan jy hoogtes in God bereik. Asseblief, moenie dit probeer doen met 2009 se ou vere. Dit gaan jou dalk teleurstel. En jy gaan dalk daar bo op die kraans moet sit, maar jy kan dit net nie maak. Jy mis dit elke keer, jy mis dit. Kom en maak tyd vir die Here. Mis nie 'n kerkdiens nie. Mis nie 'n aanbiddingsdiens nie. Mis nie 'n tyd wanneer mense hulle hande opsteek en lof en eer aan die Here bring. Wanneer kan jy vertel wanneer mense diep uitgehaal is? Is wanneer broer en suster, wanneer in dankbaarheid die trane begin loop en hulle hande opsteek, want die Here weet alleen, as dit nie was vir die Here wat hulle daar uitgehaal het nie, waar sou hulle gewees het? Maar God lig elke man en vrou in hierdie plek op na 'n hoër vlak. Hy sit jou op 'n rots. En ek wil vir jou sê, jy nie weet nie, daardie rots is Jesus Christus. Skuil so bietjie by die rots, die allerhoogste, en laat die nuwe vere uitkom. Laat die nuwe vlerke, jong mense, vat vanaand hierdie woord.
kry jou geesteslewe weer in lyn en sê, Here, hierdie jaar konsekwent. Ek gaan nie sommer net enige iets aanpak nie, tensy die Here my lei. Ek gaan nie sommer enige iets eet nie. Ek gaan nie sommer enige plek toe nie. Ek doen nie enige ding nie. Ek gaan presies vas uit die woord van die Here lewe en ek wil vir jou sê, jy sal vernuwe word soos die arend vernuwe word. Jy sal opstyg met die vleuels van 'n arend. Jy sal hardloop, jy gaan nie moeg word nie. Jy sal wandel en jy gaan nie mat word nie. Kom ons gee die Here die beste lof oor. Prys sy naam. Wat van u? Wat van my? Wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word, soos die van 'n arend. Weet jy dat wanneer daardie kuikens in die nes van die arend sit, aanvanklik is daardie nes baie knoesig, baie sag en baie gemaklik. En dan sal die kuikens gevoer word en gevoer word totdat hulle vlerke begin ontwikkel en hulle moet leer om te vlieg, want hulle kan nie vir altyd daar bo op die kraans in 'n nes sit nie. En baie keer kom die Here en hy haal u en my uit ons comfort zone uit. En hy vat jy na 'n plek. Ja, dit was so gerieflik en so gemaklik en so knoesig en so lekker. Maar die Here het 'n beter plan. Die Here het 'n wonderlike plan met jou lewe. En broer, suster, partykeer sal jy agterkom, sal gebeur wat met hierdie kuikens gebeur. Wanneer die ma sien hulle vlerke is nou ontwikkel dat hulle kan leer om te vlieg, dan sal hierdie ma met haar snavel die donse begin uittrek en die donse uitgooi, want onder is daardie nes met net sulke dorings gebou. Aanvanklik is hy met doringtakke gebou en dan is hy uitgelaaid met hierdie sagte wolletjies. En nou begin die kuikens vol, maar dinge is hier so lekker en dinge is hier so gemaklik en ons wat gaan aan, ons kan nie so lekker lê nie. Ons kan nie so lekker aangaan nie. Weet jy wat? Dis 'n baie goeie teken dat die Here vir jou wil sê, my seun, my dogter, hierdie comfort zone is nou verby. Ek wil nie hê, ja, jy sit hoog op 'n kraans, maar ek wil hê, jy moet nog hoër hoogtes in 2010 in die Here bereik. My broer en suster, halleluja, dan sal hierdie mami, dan sal hierdie arend, daardie kuikens uit die nes uitgooi van daai boonste kraans en dit klink vreeslik en dit voel vreeslik en dit lyk so selfmoord, maar kom ek sê vir jou, die pa het ergens sy opleiding gedoen lank voor die kuikens daar was, het hulle hier in die lug geoefen, sy het opgegaan met 'n takkie tot bo en dan sy die takkie laat val en net voor hy die grond raak, dan moet die pa inkom met daai magtige vlak, daai takkie vat, hom weer opvat, dan vat hulle hom nog hoër en los die takkie en hy gryp hom. En ek wil vir jy sê, my broer en suster, al word daar die kuikens by daar die nes uitgestamp en dit voel vir hulle, wat gaan nou aan, wat gebeur nou, en daar stalle mense wat nou iets ervaar, die Here is besig om iets in hulle lewe te doen en dis maklik om net aan die familie het vast te hou en net aan dit vast te hou wat jy bekend is. Ek is so bekend aan hierdie ou hoekie, hierdie ou donsie, maar die Here wil jou vat na hoër hoogtes toe. Maar hoe gaan die Here doen? Jy moet leer om te vlieg. Ek sê jy moet leer om te vlieg en dan sal daardie arend daardie klauwe vat en die kuikens afstamp van daardie kraans af en hulle sal tuimel en begin agterkom. Hulle het vlerke en dan begin hulle oopmaak en hulle begin vlieg. Broer, suster, jy het goddelike vermoë. Ek sê jy die goedheid en die guns van die lewe van die Here op jou lewe om hoogtes te bereik, maar ek gaan val. Ek gaan dit dalk nie maak nie. As jy dit dalk nie maak nie en daai kuikentjie val net voor hy die grond wil tref, dan kom daar die papa arend en hy sit net sy
sy vlerke onder daardie aarde en hy tel daai kyken op, maar broer, sister, hy vat hom nie terug nes toe, hy vat hom nog hoër en dan gee hy pad so dat hy kan leer om te vlieg. Kan ek vir jou sê, God wil hê jy moet hierdie jaar die volheid van die Here bereik. Kom ons leer vlieg, kom ons vernuwe onsself, kom ons vat dit wat die Here vir ons wil gee. Halleluja! Vernieuwe, vernieuwe, niet soos een arend. En jy het die volste reg om een groot sukses te maak. Want jy sien die geestelike werk, dit het God self gedoen. My ongeregtigheid is vergewe. My krankhede is genees. Dit is alles bonatuurlike, goddelike werk wat van Godse kant afkom. Hy het my verlos van die dood, van die verderf. Hy het my gekroon met goedheid en barmhartigheid en dit kom van die Here af. Hy versadig my met die goeie, sodat jy, soos die arend, wat vernuwe is, jou vleuels kan oopmaak, dis jou aandeel. Al die ander wonderlike is Godse aandeel. En dit staan vast, ja en amen. Maar wat van jou? Is jy bereid om te sê, ek stap dalk soveel jaar die pad, ek ken die Here, maar ek het nog nooit een persoonlijke verhouding so met Jesus Christus gehad nie. Dan wil ek vir jou sê, hierdie is die jaar. Ek sê, hierdie is die jaar. 2010, om nader te kom na die Here, en die Here te dien, en die hoogtes te bereik, die seën en die volle seën van God in jou lewe te ervaar. Aanvat hierdie woord, aanvaar hierdie woord, vat dit in die hart. Vat dit in die hart. En jy gaan sien, hoe God jou gaan lei, na die wonderlikste hoogtes. Jy gaan terugkom en sê, ek het nooit gedink, die Here kan dit en dit en dit in my lewe doen nie. Is eindelijk maar net, omdat die ou vere jou beperk het. Maak tyd met die Here, sodat jou vere, jou krag kan vernuwe, en jy gaan weer hoogtes ingaan, wat net die Here weet. Het is net Hy, wat ons kan toelaat, om daar die wonderlike hoogtes in die Here in ons lewe te bereik. Wie wil vanavond saam met my sê, ek wil tyd maak vir die Here. Ek wil tyd maak hierdie jaar. Broer, sister, asseblief, ek vra vir u mooi, ons kan nie speel met die Here nie. Nogmane kan ons kerk speel. Wat beteken kerk speel? U hoor hierdie waarhede wat ek vanavond vir u bedien. U stap jy uit en jy gaan doen dit nie. Dis om kerk te speel. As jy dit vanavond hoor, wil jy nie besluit en sê, Heer, help my om het te doen. Ek wil nie net een hoorder wees nie, maar ek wil een dader wees in Jesus' naam. Is die enige iemand wat siek is in hierdie plek? Ek voel ek wil graag bid vir mense se liggaam wat nie wel is nie. Steek net die hand op en dan kan jy net daar sit. Ek wil saam met jou bid. Daar so sien ek die hand. Ek sien die hand daar so. Baie, baie dankie. Enige iemand wat ek saam kan bid, prys die Here. Kom ons sluit ons oor. Dierbare Vader, in die naam van Jesus Christus, verklaar ek nou op Psalm 103 oor hierdie mense se lewens. Here, dankie dat jy hulle krankhede genees het. Dankie dat julle krankhede genees het in Jesus se wonderlike en heilige naam. Is die enige iemand wat vanavond wil sê, bid saam met my, dat die Here my sal help, dat ek die hoogte sal bereik, wat God vir my in store het, vir hierdie jaar 2010. Staan op jou voete en ek gaan saam met jou bid. Ek staan klaar, want ek het baie nodig in my lewe. Prys die naam van die Here. Dierbare Vader, elke man en vrou wat vanavond op hulle voete staan, reg oor hierdie gehoor, in die naam van Jesus Christus, wil ek die volheid van Psalm 103 oor hierdie mense se lewe profeteer, uitroep,
Godspraak lewer en ek dank die Here dat hulle vers vir vers vir vers vir vers gaan ervaar hoe dit in waarheid kom en na vore kom en dat Here ons gaan na 'n paar maande terugkom na mekaar en sê waarlik dit is die beste tye wat ek saam met die Here beleef het. What a joy om hier deur hierdie donker wolke te gaan en aan die ander kant waar die son van die Here skyn. Here, U gaan ons vat na hoogtes wat ons nooit gedink het is moontlik. In ons liggaam, in ons gees en in ons siel, in ons tydelike en ons finansies en in verhoudingsvlak. Al vyf areas van die mense lewe. Ons bring dit voor die troon. Ek sien hoe hierdie arende wegspring, Here, en hoogtes bereik in die naam van Jesus Christus en die volk van die Here gee die Here nou 'n oorwinnende hande klap in hierdie plek. Kom, halleluja, die musiek kon al gespeel het. Asseblief gaan by die huis. Psalm 103 vers 1 tot 5d. Psalm 103 vers 1 tot 5. Gaan lees het. Weet jy net dit wat jy woord voor het, en daar die woord jou eie maak, dis wat gaan werk in jou leven. Telpie sê vir die duivel, gee pad nie, jy moet om in die woord weerstaan. As siekte kom, dan sê, volgens Psalm 103, die Heer het my gesond gemaakt, my krankhede weggeneem. Volgens Psalm 103, het jy geen hou vast, oor ongeregtighede nie, want my ongeregtighede is vergewe. Kom ons begin woordmense word. Kom ons begin op die woord staan. Kan ons dit doen? Ek sien julle baie dankie. Van ons ouer garde, ek sien grys hare. En julle kan naby staan om my net te sien. En ek sien jong mense in hierdie plek. En het sê net vir my dat die Here het 'n wonderlike plan met Philadelphia gemeente vir hierdie jaar 2020.